Ons het 'n uitdaging. Ons uitdaging is om geestelik volwasse te raak. As gelowige behoort jy jou temperament se swak en sterkpunte op 'n geestelike vlak te hanteer. Die eintlike mikpunt is om geestelike volwassenheid binne jou kleursamenstelling te bereik. Jy moet bereid wees om jou eie swakhede te ken, maar jy moet ook gewillig wees om daarvan werk te maak. Om aan ons swakhede te werk is 'n geleentheid om te groei, om 'n beter mens te word, om ons medemens met respek te behandel, maar die belangrikste is om nader aan God te leef. Jy moet jou temperament bestuur deurdat jou temperament in balans is. En om dit reg te kry, is ons grootste uitdaging ons ego. Ons uitdaging is eintlik nie ander mense nie. Ons uitdaging is ons ego. Want sou jy van my verskil en ek nie met jou saamstem nie, dan kom die ego eintlik tussen my en jou. Ons moet geestelik volwasse raak. En om dit baie maklik te verduidelik aan jou, wil ek amper sê dat jou menswees verteenwoordig 'n sokkerbal. Die buitekant van die sokkerbal verteenwoordig jou liggaam. Die binnekant van die buitekant verteenwoordig jou sielsvlak. Dit is waar jou emosie en jou intellek is. Dit is waar ons hier elke dag leef. En dan die choppie binne die sokkerbal verteenwoordig God se gees. Nou wanneer ons tot bekering kom, dan kom woon God se gees mos in ons. Met ander woorde, die choppie is so klein. So daar is ruimte tussen die choppie en die buitekant van die sokkerbal. So wat gebeur is, aan daardie buitekant het jy 'n ego. Jy het woede, jy het onvergewensgesindheid. Jy sukkel met verhoudings. Maar hoe meer tyd jy in God se teenwoordigheid spandeer, hoe meer word jy gevul met sy gees en met sy gesindheid. En dit beteken dan dat die choppie groter raak en groter raak en nou druk hy al hierdie ander goed uit jou lewe uit, want jy is nou vol van die Heilige Gees. Dit beteken nie noodwendig dat jou temperament verander nie, hoor. Jy gee jou egter net binne jou kleurkode oor aan God om jou te vervul en nie te maak. Dis eintlik al wat jy doen. Dit gee vir jou 'n ander identiteit. My temperament is daar, maar ek het nou Christus of God se gees binne in my. Die verhaal word vertel van Moses wat die 12 verspieders Kanaan toe stuur. Hulle gaan en verken Kanaan. Hulle kom terug. Hulle sê vir Moses: "Moses, dis 'n pragtige plek, melk en honing, groot trosse druiwe, maar ons sal nie die plek kan ingaan nie." Maar twee van die ander manne, Josua en Caleb, sê: "Moses, dis alles die waarheid, maar weet jy wat? Ons sal kan, want met God aan ons kant en sy gees in ons is enige iets moontlik." Die woord sê, wat is die verskil wanneer jy gaan lees tussen die 10 en die 2? Die woord sê, want daar was 'n ander gees in hulle. Die Heilige Gees bring balans in jou temperament. Mag jy in hierdie lewe vol van die Gees 'n geesvervulde temperament hê wat 'n impak verskil in hierdie wêreld sal maak.